Ek het nooit gedink 'n eenvoudige verwysing kan met tyd so 'n verskil maak nie. As iemand vir my 'n paar jaar terug gesê het dat 'n eenvoudige verwysing my lewe anders kan laat lyk, sou ek waarskynlik net geglimlag het. Want soos baie mense het ek gedink alles moet ingewikkeld wees om 'n verskil te maak. Maar ek was verkeerd. Ek het ontdek dat klein, eenvoudige stappe wat oor tyd herhaal word, ongelooflike resultate kan oplewer. Ek verkoop nie, ek druk niks op mense af nie. Ek deel net 'n geleentheid wat vir my sin gemaak het en elke persoon besluit self of dit iets is vir hulle. En dis juist daardie eenvoud wat my laat besef het dat mense nie altyd groot spronge hoef te maak om vorentoe te beweeg nie. Soms begin die grootste verandering met een gesprek, een verwysing, een besluit. As ek terugkyk, wens ek ek het vroeër begin, want tyd is iets wat jy nooit kan terugkoop nie. As jy nuuskierig is oor wat ek deel, sit vir my ja in die kommentaar. Ek stuur vir jou die goed. Jy kyk daaraan en jy maak 'n besluit.